Hi mates, vandaag in studio in Midrand by my buddy Wynand Delport se huis. Hy produce a paar stille treffers waar ek werk. Ek is bietjie lus om a paar songs te skryf, maybe CD uit te bring en dan te kyk wat happen vandaag. Ek speel bietjie rond, draai bietjie saf skryf. Wynand Delport, die producer, het al met bands gewerk soos Four Doors Down. Hulle is die band wat net hulle het langs Three Doors Down geoefen. Wat? Is wat? Die ander bands, Katy Perry Perry, dit is een Indiese meisie. Awesome stuff, sy het baie met die cricket stuff te doen, sy bly in Durban. En ek weet julle denk ek stereotype, ek doe nie, dus sy bestaan erg Katy Perry Perry, check it out. Sy doen promo werk van Nando's nou en dan mag, klein stuff. Awesome. Maar my in die Four Doors Down is maar die groot sien nou. En dan allemaal ken, jylle ken Light Lockenville van Lockenville, sy stafel gedoen, Lockenville, die song uit, wat gaan, we built this city on Lockenville, so Kaapstad thing, we built this city on Lockenville. Ons is bezig om te skryf vandag, is baie exciting, op die oomblik figure ons lekker piano stuff uit, ek is groot fan van piano, en dit is actually die instrument waarmee ek begin het, toe ek staan in 5 was. En ja, so hopelijk kan ons een paar stoute piano tunes aan die gang kry en ietsie anders doen, ja, ietsie poppy, maybe, something, ietsie vir die lang arm, jy weet, classic. Anyway, dit was dit vir Studio Diary 1.